Vanoggend praat ons bietjie oor wysheid. En ek gaan net daar stop, want wysheid het ek toe nou agtergekom, is definitief iets wat ons baie harder moet na soek, as wat ons op die oomblik het. Maar ek kon regtig hierdie week voel hoe die Here met my werk in 'n tyd wat ons so wysheid nodig het. En hoe hierdie hele boodskap ontwikkel het en hoe die Gees ons gehelp het deur hierdie week, kan ek regtig vanoggend hier kom sit en rustig raak in die teenwoordigheid van die Here en weet die Here seën ons met 'n wonderlike boodskap vandag. Ek wil dan onmiddellik sê, ons fotum vanoggend, Spreuke 3 vers 19 tot 20. Die Here het die fondament van die aarde met wysheid gelê en die hemel gebou met insig. Deur sy kennis is die groot waters van mekaar geskei en drup die wolke van vog. Vriende, welkom in die huis van die Here in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die teenwoordigheid van God. Wysheid was 'n soeke vir my, en ek gaan vir julle vertel presies hoekom nou. Daar is nie 'n soeke na iets soos wanneer die Here dit vir jou stuur nie. Die Here stuur baie keer vir ons 'n boodskap, en hierdie boodskap, so gestuur soos wat hy was, is dit vir my daai vrede wat ek vandag in my hart het om ook te kan sê, as ons kyk na die wet van die Here in Jakobus 1 vers 2 tot 6. My broers, julle moet baie bly wees wanneer allerlei beproewings oor julle kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet end uit volgehou word, sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming. As een van julle wysheid kort kom, moet hy dit van God bid, en hy sal dit aan hom gee. Want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyd. Maar as 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel nie, want iemand wat twyfel, is soos 'n brander in die see, wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedry word. Kom ons loof die Here as ons sy wysheid besing met hierdie wonderlike lied in die jeugsangbundel nommer 36, O diepte van die wysheid. Ons teksgedeelte vanoggend is 1 Konings 3 vers 2 tot 15 vir die van julle wat dit dalk wil volg saam met ons. 1 Konings 3 vers 2 tot 15. En met die woord van die Here so oop voor ons, kom ons raak rustig.
ons almachtige, wonderlijke, grote God, Heere. Dankie dat ons vanochtend hier mag wees. En dankie dat ons in die tijd waarin ons is, die stem so helder kan hoor, Heere. Dankie dat ons die kinders mag wees en kan weet, Heere, die is ons absolute behoud. Heere, ons het u so innig lief. Ons is so dankbaar dat u vir ons gekies het om hierdie pad in u naam te stap, Heere. Heere, nou kom bid ek, na so wille deur mekaar oggend, Heere, dat u vir ons sal seën met die rustigheid, Heere. Dat u ons sal kom aanraak en vir ons u gees in ons laat voel en die stilte en u teenwoordigheid laat ervaar, Heere, dat ons weet in hierdie boodskap wat u vir ons gegee het, dat ons het in u teenwoordigheid mag geniet. Dankie, Heere. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Een Konings 3 vers 2 tot 15. Voordat ons het lees, wil ek nou net vir julle bietjie vertel, hoe het hierdie teks na my toe gekom hierdie week? Want dit was 'n snaakse storie. Julle weet mos, ons raak 'n bietjie verveeld hier in corona tyd en dan is ek daar op die Facebook. En ek kyk so op Facebook en iemand skryf daar iets wat my so kom konfronteer. Hy skryf, "In a difficult time like this, I wish common sense was more common." Sure. En ek sit daar en ek dink, eers het ek gedink, dit is ook nie die mooiste ding om te sê nie, want wat sê die ou nou eintlik, maar amper instinktief, en dis ook gewete, dit is die gees wat hierdie boodskap op my hart lê. My Engelse juffrou kry seker 'n oorval, as sy hoor hoe ek hierdie common sense vertaal, maar ek dink daarom die sonnaarskool juffrou sal bly wees. Want dadelik in my agtergrond vertaal ek dit met ek wens ook, in hierdie moeilike tyd waarin ons is, dat ons meer wysheid gehad het. Wysheid. Kom, ons lees saam 'n bietjie meer oor wysheid in 1 Konings 3 vers 2 tot 15. Salomo gaan offer op Gibeon. En daardie dae het die volk nog altyd deur op die hoogtes geoffer, omdat daar nog nie 'n tempel vir die naam van die Here opgerig was nie. Salomo het sy liefde vir die Here betoon deur alles te doen wat Dawid, sy pa, hom voorgeskryf het. Hy het egter nog op die hoogtes offers gebring. Koning Salomo het na Gibeon toe gegaan om daar te offer, omdat die vernaamste hoogte daar was. Salomo het op daardie altaar duisende brandoffers gebring. Daar in Gibeon het die Here die nag in 'n droom aan Salomo verskyn en vir hom gevra, "Wat wil jy hê, moet ek vir jou gee?" Toe sê Salomo, "U het groot trou aan my vader Dawid bewys. Hy was in sy lewe getrou en gehoorsaam en opreg teenoor u. U het hierdie groot trou aan hom bewys en hom 'n seun gegee wat vandag op sy troon sit. Here my God, u het my koning gemaak in my vader Dawid se plek. Maar ek is nog jonk en onervare en ek moet regeer oor die volk wat deur u uitgekies is. 'N groot volk, te veel om te tel. Gee my die gehoorsaamheid aan u, dat ek u volk reg sal regeer en in alles insig sal hê, want wie kan uit homself hierdie groot volk van u regeer?" Die Here het dit goed gevind dat Salomo dit gevra het. Hy het vir hom gesê, "Omdat dit jou versoek is en jy vir jou 'n lang lewe of rykdom of die dood van jou vyande gevra het nie, maar insig in wat reg is, sal ek aan jou versoek voldoen. Ek gee aan jou wysheid en insig soos niemand voor jou gehad het of na jou sal hê nie. Ook wat jy nie gevra het nie, gee ek aan jou, rykdom en aansien, sonder daar die konings niemand soos jy sal wees solank jy leef nie. As jy jou in jou optrede hou aan my voorskrifte en gebooie soos jou vader Dawid gedoen het, sal ek jou ook nog 'n lang lewe gee." Toe Salomo wakker word, het hy besef dat die Here in 'n droom aan hom verskyn het. Hy is toe terug na Jerusalem toe en daar het hy voor die verbondsark van die Here gaan staan en brandoffers en maaltydoffers gebring. Hy het ook 'n feesmaal vir sy amptenare gegee.
As ons na hierdie teks gaan kyk, dan is dit seker ons allemaal weet mos. Ons praat mos van Job se geduld in die wysheid van Salomo, nê? Nee. Maar as ons praat van wysheid van Salomo, dan moet ons bietjie gaan kyk presies wat sê ons. Dit is baie meer as 'n uitdrukking. Salomo was werklik wys. Hy vra dit hier vir die Here. Hy vra vir die Here wysheid en die Here gee dit vir hom. So kom ons kyk net gou so bietjie wie is Salomo? Salomo was hierdie jong seun van Dawid. 20 jaar oud. Die Bybel sê hy was eintlik in Engels a little child toe hy hierdie koning geword het. Dit was vir hom geweldig intimiderend, hierdie groot taak wat hy gekry het. Hy is so jonk, sy pa is hierdie legende, ons allemaal ken koning Dawid, en nou moet hy regeer. Hy weet nie hoe hy dit gaan doen nie. Hy kom te staan voor hierdie groot taak wat die Here vir hom gee. Baie soos ons nou. Ons weet nie wat om te doen nie. Ons het hierdie vreselike ding wat met ons gebeur. Ons sit in die middel van 'n wêreldkrisis en ons weet nie hoe om dit te hanteer nie. En ons is waar Salomo hier is. Oorweldig deur die uitdaging wat voor ons lê. Die wysheid van Salomo het die Here vir hom gegee soos wat hy dit gevra het. Die Here sê, "Wat moet ek jou gee?" En Salomo is slim genoeg om te weet wat hy moet vra. Hy vra die Here vir wysheid. En dan gee die Here dit vir hom. In 'n ongelooflike, oormatige manier eintlik. Salomo was so wys. Die Bybel sê in hierdie 40 jaar wat hy regeer het, het Israel 'n ongeëwenaarde tyd van vrede en voorspoed beleef. Daar was en daar sal nooit weer 'n mens wees met soveel wysheid soos hierdie Salomo nie. Die insigte wat Salomo gehad het in sake, sê die woord van God, was soveel soos die sand aan die see. Ons het regtig hier te doen met 'n ongelooflike indrukwekkende wysheid. En dan die verhaal, julle sal baie mooi onthou om dit te illustreer hoe Salomo se wysheid so ongelooflik aangrypend was. Hierdie verhaal van hierdie twee maas wat kom en sê hulle beklei oor 'n babietjie. En dan bring hulle die baba en al twee maas sê, "Maar dit is my kind." En Salomo sê, "Bring vir my 'n swaard." Julle ken die storie, nê? Hy het onmiddellik geweet wie die ma van die kind was uit die reaksie van hierdie twee vroue. En hierdie verhaal het vir Salomo gevestig in Israel en elke mens het besef maar hierdie is 'n man met besonderse wysheid. Salomo is die man wat oor die 3000 spreuke geskryf het, 1005 liedere bewoord het. Hy het argitektoniese wonders gebou en laat bou. Die tempel in Jerusalem het Salomo gebou. 'n Ongelooflike werk wat hy gedoen het. Die detail in die woord as hierdie tempel beskryf word, is so oorweldigend dat niemand van ons dit eers kan begryp nie. Daarna bou hy sy paleis, net so indrukwekkende gebou. Hy was 'n besigheidsman by uitstek. Hy het handel begin dryf op geskiedkundige wyse. Hy het handel invoere, uitvoere. Niks het in Salomo se pad gestaan nie. As hy iets wou doen, het hy dit laat gebeur. As ons besef wat Salomo se wysheid is, dan moet ons dalk net gou kyk wat is wysheid. En die definisie van wysheid is basies om kennis te hê en dit reg toe te pas. Dit is nie boekekennis nie. Insig is vir my baie mooi beskrywing om te sê insig is om die wese van iets te verstaan. Dit was Salomo se karakter. Goddelike wysheid is nie die gewone wysheid waarvan ons hier praat nie. Goddelike wysheid in die wysheidsliteratuur is 'n besonderse deeg. Die wysheidsliteratuur, as ons daarvan praat, dan weet ons praat ons van boeke soos Spreuke, Prediker, Psalms, Job,
en dan ook baie, baie mooi beskrywing van wat hierdie boeke vir ons beteken, en dit is die onderrig in die kuns van die lewe. Daar is seker nie een mooier kuns as om een lewe mooi te leef nie. As jy wysheid soek, gaan lees maar elkeen van hierdie boeke. Dit is absoluut inspirerend en geruststellend om daarna te gaan kyk. Wat sê hierdie wysheidsliteratuur vir ons oor wysheid? En as jy alles van vandag vergeet, onthou hierdie sin. Wysheid begin met die dien van die Here. Dis baie duidelik. Wysheid is 'n relasionele ervaring met God. Jy kan nie wysheid hê as jy nie 'n daadwerklike in diepte verhouding met die Here het nie. Wysheid is goddelik. Jy kan dit nêrens anders kry nie. Net God gee wysheid. Dis dan ook hoekom dit 'n gawe van die Gees is. God gee dit en hy alleen. Wysheid is ewig. Die woord sê dit so mooi. Toe God begin het met die skepping, was wysheid reeds daar. En wysheid sal vir ewig daar wees. Want dit is deel van wie God is. Dit is God se karakter. Wysheid is prakties. Dit is nie net iets wat ons weet nie. Wysheid is iets wat ons doen. Dit is iets wat ons leef. Dit is ons leefstyl. En dan gaan hierdie besonderse groep mense wat vanoggend dit hier is, dit baie geniet om te weet dat wysheid ook in Spreuke uitgebeeld word as wat? As 'n vrou. Praat van common sense. Maar voordat ek in die moeilikheid kom, kyk, dit is ook nou vroue maand, so julle mag dit 'n bietjie ekstra geniet, maar dit is so mooi. As wysheid uitgebeeld word as hierdie vrou, en daar is drie aanhalings wat ek net hier uitgehaal het, wat ek graag wil lees. Dis besonders om dit alles te gaan lees, maar daar het vir my so mooi uitgestaan. Dis is wysheid self wat roep, dit is insig wat haar stem laat hoor. Die sand van die see en die druppels van die reën en die dae van die ewigheid, wie kan dit tel? Die wortel van wysheid is ontzag te hê vir die Here en haar takke is 'n lang lewe. Hoe mooi is dit? As haar takke 'n lang lewe is. Die beskrywing van wysheid alleen sê vir ons wat wysheid is, nê? Die eienskappe van wysheid in Jakobus 3 vers 17 is 'n lang lys. Wysheid is sonder bybedoelings. Wysheid is vredelievend, inskikkelik, bedagsaam, vol medelee, goeie vrugte. Dit is onpartydig en opreg. En dan sê die Here daarin Spreuke 'n regte verhouding met God. Dit bring jou by 'n regte verhouding met God en jy moet dit gebruik om vrede te maak. Ek wil wel nie stil staan by hierdie lang lys van eienskappe van wysheid nie. Wat ek wil doen is om bietjie te gaan kyk watter karaktereienskappe het hierdie wyse Salomo vir ons gewys van wysheid. En watter pas jy vandag toe in hierdie coronatyd waarin ons is? So aan die een kant het ons vir Salomo in sy wysheid en aan die ander kant het ons vir jou. Die eerste eienskap van Salomo wat regtig vir my uitgestaan het, was die vredelewendheid van Salomo. Die Bybel sê God het vir Salomo toegelaat om die tempel te bou en nie vir Dawid nie, want Dawid was 'n gewelddadige man, maar Salomo was 'n man van vrede. Nou vra ek vir jou, hierso, in hierdie moeilike tyd, was jy die vredemaker of nie so baie nie? Nommer 2, Salomo was 'n verskriklike regverdige man. Hy, as jy mooi onthou sy story, toe hy begin met sy koningsheerskappy,
het hy baie mense, hy moes die veld skoon brand, as jy hoor wat ek sê. Almal wat sy pa te nagekom het, en almal wat nie wou gehad het, Salomo moes koning wees nie, moes hy van ontsla raak. En hy het dit nie gedoen, soos wat die konings voor hom dit gedoen het nie, selfs nie sy eie pa nie. Hy het vir hulle elk een een regverdige kans gegee. As hulle om te nagekom het, sou Salomo vir hulle gesê het, ek weet, jy het hierdie ding verkeerd gedoen en jy het my te nagekom. Maar ek sê vir jou, hierdie is die voorwaarde, solank jy in hierdie stad bly en nie hierdie grense oorskry nie, sal jou lewe gespaar wees. En dan eers, wanneer hulle daai ooreenkoms oortree, dan het Salomo een einde aan hulle lewe gemaak. Hy was een baie regverdige man. Wat is jy vandag? Is jy vandag een regverdige man in hierdie moeilike tyd waarin ons onsself bevind, of een regverdige vrou? Of gaan beweeg ons in een richting waar ons voel ons emoties vir ons heen lei? Of hanteer jy ander mense regverdig en met respek? Medelye en begrip. Salomo het 'n ongelooflike vermoë gehad om homself in die skoene van 'n ander persoon te sit. 'N koning wat hom in die skoene kan sit van twee maas. Want al hoe hy daai saak kon oplos, was om te kon geweet het wat die regte ma van hierdie kind sou doen. Hy het dit gedoen in soveel sake soos die sand aan die see. Wat is jou medelye en begrip vir ander mense rondom jou in hierdie krisistyd? Of fokus ons so op onsself in ons oorlewing in hierdie tyd, dat ons nie regtig baie omgee oor wat van die ou langs my word nie. Bedagsaamheid. Ek kan net hierdie nie begryp nie, as ek dink aan die besonderse bedagsaamheid wat Salomo aan die dag gelê het. Daar in jou huis, dis my vraag vir jou, daar in jou huis in hierdie grendeltyd, hoe bedagsaam is jy teenoor die mense wat saam met jou woon? Of doen jy precies net wat jy wil, wanneer jy wil? Of is jy bedagsaam genoeg om te dink, maar weet jy wat, miskien moet ek bietjie warm water los vir my broer wat nou net kom bad na my? Of miskien kan ek vandag die hond kos gee, terwyl hierdie persoon moet werk toe gaan. Wat is jou bedagsaamheid? Salomo was so bedagsaam, dat hy hierdie tempel, waarin hulle 7 jaar gebou het, hy het die klippe en die hout alles laat invoer, en hy het reeds laat verwerk, daar waar hulle dit gevind het. Daar was nie 'n klip gekap op die perseel van die tempel nie, want hy wou nie 'n geraas daai nie. Dis 'n heilige gebied. Hoe ongelooflik aangrypend is dit? Een wat ek nie hier geskryf het nie, was dankbaarheid. Salomo se dankbaarheid. Hy het hoeveel offers gebring. Toe die tempel ingewy is, het hulle 22.000 beeste geslag en 120.000 kleinvee. Salomo was 'n man wat dankie gesê het. Hy het gereeld offers gebring, ons sien dit. In hierdie krisistyd waarin ons onsself bevind, is ons dankbaar vir dit wat ons het en vir dit wat ons nog het. Hier sit ons vandag, ons is nog gesond, ons is hier, ons het nog ons werk, en selfs al het ons so baie dinge verloor, of selfs al het ons geliefdes verloor, het ons hierdie wete, ek is 'n kind van die Here. Nou wil ek ook 'n bietjie 'n duiwelsadvokaat speel. En ek wil glad nie hierop fokus nie. Maar as ons kyk na die eienskappe van wysheid, dan is dit nou net interessant om so vlugtige oorsigie te hê oor die eienskappe van dwaasheid. En daai is 'n besonderse lang lys. Maar ek gaan net vir hulle so vinnig, daai wat so in rooi staan, vir hulle moet julle mooi kyk. Want dit is eienskappe van dwaasheid wat ek sommer in myself gesien het, of rondom my gesien het, sommer net nou, in die laaste dag of twee, of in hierdie tyd.
Ek gaan nie deur almal gaan nie, maar vergryping. Ons eet lekker. Dit gaan goed. Ons kan vir ons vergryp aan die lekker dingetjies in die lewe, terwyl ons onsself so jammer kry. Hardkoppigheid, beterweterigheid. Ons luister na die kwaadwillige woorde. Saai paniek, maak risie en praat te gou. Ek gaan daai net daar los. Want dan is ek dalk bietjie veiliger. Maar kyk mooi daarna en dan dink jy, hoe hanteer jy hierdie pandemie waarin ons onsself bevind? En as jy miskien een van daai rooietjies erken, weet dit net van jouself. Kom ons sê dit vir mekaar. Die gevolge van wysheid. Die woord sê vir ons, as jy wysheid het, dan leef jy met vreugde en oordeel. Maak nie saak wat in jou lewe gebeur nie. Jy het altyd blydskap in jou hart. Jy is beskermd van dwaasheid. Jy kan versoekinge afweer. En dan wat vir my so mooi is, is wysheid bring alles wat goed is mee. Wat ons hiermee bedoel is, so Salomo geweet het wat om vir die Here te vra wysheid. Vra ons elke dag vir die Here iets in hierdie moeilike tyd. Ons vra dat hy vir ons sal sorg. Ons vra vir vrede. Ons vra so baie goed van die Here in hierdie tyd. Maar miskien as ons vrede vra, is dit so omarmende term. Want as ons wysheid het, dan het ons vrede. As ons wysheid het, dan weet ons wat om te doen in die moeilike situasies. Dit gaan nie oor reg en verkeerd nie. Dit gaan oor hanteer jy dit as 'n kind van die Here. Hoe kry ons hierdie wysheid waarvan die Bybel praat? Die heel eerste belangrike ding. Jy kan dit nie kry as jy dit nie van God vra nie. Wysheid is dalk 'n gawe van die Gees, maar die woord sê dit baie uitdruklik. Die Here gee dit net vir die wat dit van hom vra. Jy moet doelgerig soek daarvoor. Jy kan nie dit van die Here vra en jou oë toemaak nie. Jy moet regtig waar intensief besig wees om te kyk waar jy wysheid kan kry en waar jy dit aan die dag kan lê. Vereistes vir jou karaktereienskappe wat nodig is voordat jy hierdie wysheid kan bekom, is eerstens om ontzag te hê vir die woord of vir die Here, om godsvreesend te leef en te wees. Jy moet leerbaar wees of nederig. En jy moet geloof hê. Sokrates het gesê, die enigste ware wysheid is om te weet, jy weet niks. En dit is daarom maar baie waar. As jy nie, as mense vir jou iets leer, en jy wil dit nie hoor nie, of jy is die ou wat altyd beter weet, en alles weet, dan is daar geen manier wat jy wysheid kan bekom nie. Die Engels het 'n baie mooi woord daarvoor, a teachable spirit. Jy is leerbaar, want eerder as om vir ander te sê wat om te doen, wil jy weet wat die Here wil hê jy moet doen. Dan hierdie verskriklike hartseer gebeurtenis. Verlore wysheid. Salomo, hierdie indrukwekkende Salomo, die vader van die wysheid, sterf as 'n dwaas. Die Here het vir hom soveel keer gewaarsku en gesê, Salomo, solank jy my dien en my alleen, gee ek vir jou alles wat jy het. Hierdie ongeëwenaarde rykdom en vrede. Ek seën jou, ek gee vir jou hierdie hele land vir die res van jou lewe. Alles wat ek vir jou pa beloof het, gee ek vir jou. Vir solank soos wat jy aan my getrou bly. Salomo het dit nie gedoen nie. Salomo het hierdie wysheid, toe hy klaar alles gedoen het wat hy wou, verruil vir twee dinge. Vroue en afgode.
God het hom gewaarsku en vir hom gesê, Salomo, pas op vir hierdie dinge, want van die begin af was die tekens daar gewees. Salomo het van die begin af met hierdie baie diplomatieke huwelike van hom. Dit het hom bietjie meer gedoen as gefassineer. Hy het ook gedink, dis slim van hom om met al die vreemde vroue te trou. En as jy die woord van die Here gaan lees, dan sien jy, hy het met die dogter van die farao getrou voordat hy nog hierdie gesprek met God gehad het in sy droom. En hy het ook op die einde van die dag, was hy een baie gelukkige man seker, want hy was dan die man met die 1000 vroue. 700 vroue en 300 byvroue. En wat hom so gefascineer het, behalwe die vroue hulle self, was hierdie afgode, hulle godsdienste. Daai Gibeon, waar Salomo gaan offer het, was eintlik 'n gevaarlike plek. En God het dit van die begin af geweet. Dit was 'n indrukwekkende plek, want almal het daar offers gebring op hierdie pragtige gewyde plek. Maar dit was nie net Christelike gelowiges wat daar gaan offer het nie. En miskien het Salomo van die begin af daar naartoe gegaan, omdat hy net so bietjie meer nuuskierig was as wat hy wou te kenne gee. Hy kon enige plek geoffer het. Daar was baie meer gewyde plekke vir hom as indrukwekkende plekke. Maar Salomo het gekies om soontoe te gaan. Wat vir my so bitter hartseer is, die tragiese deel van hierdie storie is, dat hierdie indrukwekkende man sy wysheid verloor op 'n tyd wat hy dit ook juist die heel nodigste gehad het. Voordat hy dood gegaan het. Hy leef sy lewe, hy doen hierdie indrukwekkende dinge, en dan verraai en verloor, en verloon hy die Here, wanneer hy juist om die nodigste gehad het. Wat doen ons? Doen ons dit met die wysheid wat die Here vir ons gee, in hierdie pandemie? Verloor ons wysheid in die tyd wat die wêreld dit die nodigste gehad het. Nou. Omar Bradley was 'n generaal in die Tweede Wêreldoorlog. Hy was in die Eerste Wêreldoorlog en toe met die Tweede Wêreldoorlog was hy 'n generaal van 'n vreeslike indrukwekkende vleuel van die weermag. En wat hy gesê het oor wysheid het vir my tussen my oë kom tref. Ek gaan dit vir julle lees en dan vra ek net vir jou, elke keer wat hy praat van war, praat ons van die pandemie. So hy net daai verwysing in jou kop en kom ons hoor wat sê hy vir ons in 1948. With the monstrous weapons man already has, humanity is in danger of being trapped in this world by its moral adolescence. Our knowledge of science has clearly outstripped our capacity to control it. We have many men of science, too few men of God. We have grasped the mystery of the atom and rejected the Sermon on the Mount. Man is stumbling blindly through a spiritual darkness while toying with the secrets of life and death. The world has achieved brilliance without wisdom, power without conscience. Ours is a world of nuclear giants and ethical infants. We know more about war than we know about peace, more about killing than we know about living. Waarvan weet ons die meeste? Weet ons die meeste van die vrede van God in die moeilike tyd waarin ons self bevind? Of staar ons vas in die daaglikse statistieke wat ons lees? Wat gebeur vandag in ons lewens? In die angs oor hoe my lewe verander van vandag na môre? Is die skool oop of is die skool toe? Wat sê ons president? Wat gebeur in Amerika? Waarvan weet jy die meeste op hierdie tyd? Miskien het dit tyd geword, alhoewel ek in my hart oortuig is, dat ons nie so baie moet besig wees om te beklei en te stry en te wonder oor wat die regte en die verkeerde ding is om te doen nie. Maar dat ons hierdie pandemie met wysheid sal
beveg. Met goddelike wysheid. Om in ons harte te weet, ons hou ons nie op met ligsinnige praatjies nie. Ons weet wat om te doen in die swaar kry. En ons weet, ons God is by ons. Lieve vrienden, mag die wysheid en die almagtigheid en die grootheid van God elke oomblik van jou leven en elke oomblik van jou dag met jou wees. In Jesus naam. Amen. Wysheid begin met die dien van die Here. Kom ons doen die Here as ons staan en ons sing hierdie wonderlike lied saam. Soek allereers die Koninkryk van God.